Sabbati vervaardig meer as 400 jaar vuurwapens in Italië. In Cardone Val Trompia, Sabbatiese thuisdorp, is al sekerlik bitter min mense wat nie van hierdie ikoon van die Italiaanse vuurwapenbedrijf weet nie. Aan die andere kant van die wereld het die Vortex optiese maatskappy soveel grond in die VSA gewen dat het vandag een van die topverkopers is. Wildland het besluit om die Italiaanse ikoon en die gewilde Amerikaner saam te toets. Ons het 'n Sabbati Sapphire 308 win met 'n synthetiese kolf vanaf Normak Afrika die amptelike invoerders bekom. Daar was reeds 'n Vortex Viper 5x25x50mm teleskoop opmonteer. Die romp van die Sapphire beskik oor integrale Picatinny basisse. Dit verminder komponente en potensiale probleme want die teleskoopringe kan direk op die aksie pas. Dit maak gebruik van 'n twee-posisie veiligheidsknip wat op die typiese Amerikaanse plek op die regterkant van die romstert geplaas is. 'N verwyderbare magasyn met die knip op die tradisionele plek in die snellerbeul word gebruik. Dit het 'n 3-skoot magasyn in reguit lyn wat betroubaar voer. Alle Sabbati lope word op die koue hamer proses vervaardig. Met die ontwerp van die nuwe Sapphire het Sabbati weggebreek van hulle vorige ontwerp wat die grendel betref en dit is van die dik skag tipe met 3 sluitnokke voor aan die grendel. Die grendelkop is verwyderbaar, maar ook drywend. Savage het die konsep bekend gemaak en dit verseker dat die grendelkop altyd 100% opgelyn is met die loopas. Dit verminder vibrasie en verhoog presisie. Dit kan vervang word sodat verskillende grootte doppe, koppe akkommodeer kan word en dus kan verskillende kalibers op een romp gebruik word. Die Sabbati Sapphire is 'n splinternuwe ontwerp wat bekend gestel is en dit het opwindende eienskappe wat bevestig dat mens nooit die Italianers moet onderskat as dit by ontwerp van enige geweer, gebou of struktuur kom nie. Hulle het die vermoë om die praktiese werking sowel as die estetiese waarde in absolute harmonie te plaas. Vortex is een van daardie maatskappye wat so stilweg tot stand gekom het sonder dat die geweer en optiese wêreld werklik daarvan kennis geneem het. Hulle het doeteenvoudig begin om kwaliteit optiese produkte te vervaardig en terselfdertyd hul kliënte eers te gestel. Vandaar al VIP waarborg wat staan vir Very Important Promise. Volgens hierdie belofte sal Vortex enig produk vervang, maak nie saak wat gebeur het nie en hulle sal geen vrae vra nie. Die Vortex Viper 5x25x50mm wat op die Sabbati monteer is, sal eintlik meer tot sy reg kom wanneer dit vir sportskiet aangewend word. Dit is baie selde dat 'n jagter onder normale jagomstandighede sy teleskoopvergroting tot op 25 maal sal gebruik. Met dit gesê, gee die spesifieke teleskoop agter die jagter die keuse om sy teleskoop op 'n kleiner vergroting stel wanneer hy byvoorbeeld in die bosveld jag en natuurlik 'n groter vergroting wanneer hy op oop vlaktes jag. Vir die sportskut is die 25 maal vergroting ideaal. Vortex het daarvoor bekend geword dat hulle optiese kwaliteit met ander bekende optiese vervaardigers kan meeding. Die Vortex 5x25x50mm maak van 'n 30mm buis gebruik en die versteltorings is nie bedek nie. Die parallaks verstelling is op die linkerkant van die buis geplaas en dieselfde knop dien ook as verstelling vir die verligte kruishaar. Ons het die Sabbati en die Vortex op 'n skietbaan net buite Bethlehem getoets en Johan Loubser, een van die plaaslike skuts en 'n herlaai ekspert, het die skietwerk gedoen. Hy het daarin geslaag om 'n groepering van ongeveer 1 duim op 200 meter te skiet. Johan was so beïndruk dat hy dit oorweeg het om self so 'n kombinasie aan te skaf. Wildland het dit nog 'n stapje verder gevat en die produkte op die plaas Witkop van Jess de Klerk net buite Paul Roo toe gaan toets. Witkop is 'n pragtige plek met slaapplek vir 12 mense. Hier is volop wild en soos wat ek deur die plaas gery het, het ek die hele tyd gedink dit is hoe die Serengeti moet lyk, wild net waar jy kyk. Dani kon 'n hartebees skoei skiet en sommer gou het ons die hartebeeste gekry, maar hulle was bietjie vinnig. Kort daarna het ons weer hartebeeste gekry. Na 'n kort bekruipsessie het die skoot uit die Sabbati die Vrystaatse vlaktes wakker gemaak. Die hartebees het 2 springe gegee en tussen die struike geval. Witkop is 'n uitstekende jagbestemming, nie net vir buitelanders nie, maar ook vir Suid-Afrikaners, want Jason sy vrou Cynthia weet wat die Suid-Afrikaners wil hê en hulle word hier met oop arms verwelkom. Die kos is onverbeterlik en die lodge is so gebou dat dit beskerming teen die koue Vrystaat wind bied vir alles mens in die aande om die vuur sit. Hier op Witkop met sy 2000 hektaar kan jy jou jagdrome laat waar word. Maar hier hoef jy nie net te droom nie, jy sal die diere waaroor jy droom ook aan die hak laat hang. Volgende jaar is ek definitief weer daar. Lees die volledige artikel in die September uitgawe van Wildland en al die kontaknommers is aan die einde van hierdie video. Tot volgende keer,
Laat julle gewere praat en maak volgende.